Ik okay, ben Jeremy Weery. Ik ben de schrijver van uh, Jeremy van de Elsies. Uh, autobiografie van mijn grootwoordjaren in de Elsies rivier. En tot man toe, uh, uh, die tot maar nog meer tot ik de 90ste bij de politie Ik was gevraagd om te praten over uh, Afrikaans in die algemeen als communicatiemedium in verschillende domeinen. Die eerste vraag, ek dink wat ek wil aanspreek is ek wil dalk 'n vraag met boek Jeremy van die Elsies in beide eh uh, uh, Kaps en 'n standaardvariëteit variëte, van Afrikaans geskryf. En om te verduidelik, hoe kom ek dit wel so gedoen het? Kaps is my voortel. Is het is eintlik beskoue dat die stamtaal van Afrikaans of die standaardvariëteit van Afrikaans. Dit was die algemene omgangstaal van my kinders in jeugj jare. So die standaardvariëteit van Afrikaans was bloot my skolastiese tipe van taal of die taal van my skoolwereld. Nou Mary skryf van my boek Mus ek soos trous mondelik bly aan die ontwikkelingsgang van my gebruik van beide Kaaps en standaard Afrikaans. En ek moet so eers mondelik my gebruik binne in daardie bepaalde kontekste verwoord en verbeel soos ek dit destyds dan nog besig het. Ek word ook soms gevra, eh uh, watter voordele sou dit versprekers van Kaaps en die taal vorm self kon onhou, kon onhou indien meer skrywers in Kaap sou skryf? Mense in siens sal dit eerstens egte êting gee aan die geskrewe stem van diegene in lewensrentes waar Kaaps gebesig word verskryf soos hulle dit self sou sê sonder dat ammen anders namens hulle praat of ander in 'n vertaalde vorm hulle denke of hulle stem word verwoord en verbeel dit sal tweedens verseker dat die geskiedenis van die lewenswêrelde vars kabs besig word 'n eie stem op alle gebiede vir die toekoms vasgelê word en sal geld. So in 'n mate die belang van kaps skryf of praat leerende dat dit uitings gee aan 'n ge gemarginaliseerde stem wat die syre lewenswêreld verwoord en verbeeld moet word. Ek word ook soms gevra in watter kontekste ek dink daar erkenning moet wees vir Kaaps as geldige taalvorm. Beantwoording daarop is op alle gebiede: in skole, tersiêre opvoeding, die akademies, die uitgewers, bele en so meer. Sou ons en Kap psal sê om die omgangsbestek verdienste verduidelik in alles en wat wat. Veral in die gebruik daarvan as opvoedingsstaal aan ons kinders se fondasiefase. Daar waar Kaps as algemene omgangstaal by die huis besig geword het. Ek dink dit sal aansienlik hulle ontwikkeling van begripsvaardigheid in alle vakgebiede in die fondasiefase vergemaklik en bespoedig. En laastens dit moet ook geld taal burgerlik besproke. As Suid-Afrika se 12de taal grondwetlik so bekragtig en aanvaar as 'n waardige taalvorm. Danke.